Sewe redes hoekom suiwel 'n probleem is op die karnivoor dieet. Dit is nie dat jy nie suiwel kan doen nie. Jy kan suiwel doen, maar laat ek 'n coaching sessie met jou doen, dan gaan ek alles mooi bespreek. Maar kom ons praat gou daaroor. Die heel eerste ding wat ons vir mekaar moet sê oor suiwel is, sommige mense hanteer suiwel nie goed nie. Jy het of 'n laktose intoleransie of 'n proteïen situasie wat nie met jou akkordeer nie. Jy kry inflammasie, jy kry slijm, jy kry insulien wat ook opgaan as gevolg van te veel koolhidrate op suiwel. Suiwel is 'n groot probleem en daarmee kan ek jou help, want daar is sekere suiwelprodukte wat beter vaar. Dan is daar ook die hele glutamaat kwessie van veral die kase wat in terme van urinesuur 'n groot probleem veroorsaak. Dit bespreek ons in die coaching sessie wat ek en jy gaan doen op WhatsApp video call en ons maak unieke aanpassings volgens jou situasie. Daar's baie dinge om te bespreek oor suiwel. Het jy geweet dat suiwel nie heemyster is nie, non-heme iron? Byvoorbeeld botter. Nee, baie mense dink hulle kan botter sommer net direk vervang vir die vet. En dit is die tipe van goed wat jy in die coaching sessie gaan hoor, wat ek met jou presies gaan bespreek. Probleme, intestinale deurlaatbaarheid en vele meer goed wat ons gaan bespreek oor suiwel in die karnivoor en keto word coaching sessie. My nommer is in die bio, WhatsApp my. Ek is vandag 7 jaar en 21 dae op die karnivoor dieet, coach al vir 6 jaar op die karnivoor dieet. Ek is gesertifiseer deur Rivera.health. Jy kan my op jou WhatsApp hê, jy kry 200 plus resepte elke dag 3 en ons het die mindset bootcamps en opvoedkundige bootcamps en ons het die suiwel bootcamp reeds gedoen en dis tot jou beskikking. Jy kan dit kry vir R50 en dan kry jy die video-opnames, jy kry die PDF met die notas en so meer. Ons bootcamps word in Afrikaans aangebied en dis op Google Meet. Ons doen 2 opnames van dit en daar's al 73 wat ons gedoen het. My nommer is in die bio, WhatsApp my.